mense rust met soveel opwinding en so lekker, wat ek kan sê dat die SVB Extreme het uiteindelik die lig gesien en julle sal sien ons julle verpakking so 'n bietjie ge-upgrade met ons nuwe logo en kleure. En wat hierdie sak natuurlik buiten wat binnen is, wat hom natuurlijk uniek maak, is die feit dat ons 100% biodegradable sak het. So met ander woord, as hierdie sak nou met as gevolg van die wind nou dalk wegwaai in die veld en dan binnen 12 maande tot 24 maande dan disintegreer hy heeltemal. Want hy moet blootgestel word aan alle elemente soos die son, die reën, die wind en al die type goed so. Dis die mooi van dit van buiten af. Nou binnen het ons SVB gevat en ons het hom van verfijn tot op die nommer en dis ook om ons sê extreme. So ons het extreme gegaan met al die komponente wat binnen ons. Jy kan mooi dier die sak sien hoe alles lyk, maar soos hulle sê, the proof is in the pudding. Het help nie, ek probeer nou alles verduidelik en sê dis so great nie, ons moet die vis vang. So ek gaan nou hierdie man aanmaak, wat om bykie anders te maak as die ander goed is, is die feit dat jy om bykie droer moet aanmaak. Dis nie die 1-to-2 verhouding nie. Ek sit hom in en dan maak ek hom aan tot hy nou nie die nat wat ons hom altyd so druk laat die water uitkom nie, bykie droer is dit en dan riddel ek hom, as ek sê riddel, gee hom baie lig, so met ander woorde ek vryf hom deur en binnen 5 minuten kan jy met hom hengel as jy sou wou, maar ek sorg dat hy baie los is vir die begin so dat hy sy karakter kan ontwikkel en vandaar doen jy soos jy wil. Dit is nou natuurlijk hier waar technologie nie altyd ons vriend is nie, en die rede hoekom ek so sê is, ek wens julle kon hier reuk kry van wat hier uitkom. Julle sal sien wat ek doen is ek maak hom nie waternat nie, hy is lekker vlokkerig, dan oor ek gee hom baie lig, so julle sal sien ek vat hom en ek maak hom los die hele tyd, so dat elke particle wat hier in is sy karakter kan ontwikkel. En julle kan ook sien dat dit 'n baie geel voer is. Ek wil hom graag so in die son kry. Julle kan sien daar dis 'n baie unieke voer en al sy komponente wat in is presies dit wat ons soek vir die vis. Jy kan hom nou los. Ek gee hom altyd so 10 minute en dan kom vryf ek hom op 5 minute en dan vryf ek hom weer so bietjie en dan weer so terwyl ek besig is om af te laai en as jy wil vinnig hengel kan jy dit doen. Maar dis die manier hoe ek SVB Extreme aanmaak. Ek het 10 voet katrolletjes maar uitgesit en hy is weg. 10 voet katrolletje, maar daar had jy hem dan in jou hand? Nee, dit is een ander jennetje. Hoe is het alweer ander jennetje? Ja. Waar is jy? Toen proefie. Ja, dit is die wat ons gestrand gekeken het. Ja. Hy was... Nee man, dit is nie dief. Net, dit kan nie wees nie. Dit kan nie wees nie. Dit is 2 katrol, nie my bas. Jy moet wyk kyk ou. Dit is ons kompetisie.
Dan moet het bier op. Bier? Bier? Mijn is al nooit zo vuil wees nie, Peer. Net vir jou sê. O, en as jy nog lelik ook met my. Ek heb dit bier. Dit is baie lelik met my. Get back up. Ek gaan almoes paar gelijk vandag gebruik. Jy gaan alles uitpak wat jy het. Wil jy toets my? Jy wil sien of ek spaar gebruik het. Nou was hy, nee, die dag begin goed. As Skalkjoet, hy toets of ek spaargerei gebring het, denk ek, vir die dag. Ek sê my eerste katrol is weg, en ek doog, okay, het sê hier in die bakkie weggeraak, ek wil nou nie, wil nou nie, is lelik oor gebruik, stupid lyk nie. Sit my 10 voet op, vat maar die spaarkatrol, laat die 12 op, vat die grotere venta, niks meer om sy weg. Ek doog, nee, kan nie wees nie. Vat maar weer die spaar, en ek sê net so grin op Skalkse gezicht, toe weet ek. Is game on vandag. Lak, sê. Ek beweeg my skaal. Nee, hulle sal sien Sensation met die nieuwe stel booties uit wat Benny Draans noem het softies. Lekke sachte kous en vrieshand of iets, ek weet nie. Benny sit volgend bestuur, ek denk hy is nog steeds getraumatiseerd door al die trokke. So hy het waar my koene. Waar my koene, mama? Ek dink al min van my. Tap geen al. Nee, dit allemaal goed. Ek gaan vandag weer een bykie anders te begin en jylle ken allemaal nou al op hierdie stadium pandemonium. Maar true to myself gaan ek begin met net druppelkies. En hier is een ou dippie van ons wat ons nou weer gaan relaunch met die naam van Tracer wat maar net een bykie spirits is. En soos jylle daar kan sien, sit hulle aan die bokant, giet ek een wirmpie op en onder net een gewone kaliek oezerkie wat ek net bykie floro gegeet. Ek het hom net niet so bykie nat gemaakt en net die floro geskit. Om het val om so lief is vir floresien, het ek maar net so bykie kleer gegeet, net vir die doeleindes van ons DVD om te kyk wat maak het. Het gaan ons maar oor die plannetjies wat ons kan beraam vir die mense wat saam met ons hengel. En ek gaan hierdie oukie, ons is hier by Arpie Eise water en dis op die Willierspad baie bitter mooi water. En ek gaan hierdie stokkie 60 gooi. En die rede daarvoor is, as jy die helling kyk, val hy baie hard af. So ek wil nie te ver oor gaan nie. En aan die kant gaan ek een noord of een gooi, maar gaan hom probeer ordentlik gooi, dat ek nie so by die 110-115 merk kan kom. En hierdie ene keer baie nabij begin val vir hierdie sloopie. So, dit is my begin, kom ons kyk hoe werk hy uit. Ek gaan bykie op my naderstokkie, ek het die 10 voet hier so, ek gaan op hom hengel my FX perde by, ek gaan so bykie sachter op die nader afstand gaan, op my Elite 12.6 wat ek bykie verder gaan gooi, ek gaan na die typische 115 plus bykie hengel, daar gaan ek bykie sterker gaan, ek gaan die loote en die weeks op hom doen, ek die gantry fluits op hom, so ja, bykie plannetjies maak, vandag is weer die uitdaging, ons het meer SWB hier so, vol plan het vir oogend, hy lyk het my goed geslaap, so sal ons beste moet geef vandag vir hom.
Right, hierdie begin ek nou maar traditioneel hoe ek daarvan hou om te vis, en dis met die perrebei en geel perrebei, en dan so bykie onderom het ek so bykie oksblad oorom, en onder het ek net een gewone Jana fluit met een geel garlic fluit, ach garlic deegie, en dan op die boonste hoekie, ek draai hem net vir julle so, julle daar kan sien, het ek een wit garlic oezer op, wat altyd vir die val dan baie goed is, hier hengel ek met die wan, en ek gaan hom net ordentlik struik vir hy bykie beter afstand, so is nie een weggooi nie, maar ek wil hom sinvol in die dam in kry. Go well, go shell. Alright, nou ja, so sensation is, en die sukses van hulle is, as hulle luister na ons hengelaars. Op een stadium het ons een probleem gehad met ons aanhechting hier op ons net, wat ons noem die wipies, het hy baie keer gebreek hier, so met ander woord, hulle het gaan, hulle het een redesign gemaakt, hulle het hom sterker gemaakt, en ander type plastiek gebruik. Koppe, natuurlijk nog steeds die 55 en die 50 centimeter, met ander wijze een bykie groter op die 55. Handvatsels kan jy natuurlijk op die handvatsels plus minus omtrent so meter, kan jy so handvatsel, of jy kan op die grafiet, jy kan een grafiet handvatsels opzet, of natuurlijk een grafiet van 1.5 meter, is so bykie langer handvatsel vir hy walle by die rivier of waarever jy hengel. Maar ons gaan hierdie ou hopelik to the proof sit om te kyk of ons een groot vis met hom kan skep en of hy dit kan hanteer. Ek sien hy daarna, dis soos vooraan maak jy met eerste vis van. Dan is die eerste visie aan, dis op hy nabij Collins, ek sê nabij, het ek hierdie stokkie nie 50 meter gegooi nie, en ja, rekening is op vir die dag. Squat. Sy rechtig nie een slechte visiekie nie, en wat baie lekker is, soos julle gesien het met die speel, met die 10 voet barbarian, jy kan letterlik stilstaan in die water en die vis recht rondom jou beheer, tot binnen jou nette.
Right, nou hierdie oukie het so omtrent so half uur gelees, daai een wat ek gegooi het met die wan. Die veel gesê het met die geel parabij en een bietjie oksplat. En onder het ons gewone Jana float met amandeldeegje en boot. Ek net garlic oezerkie gesit. Nou so half uur gelees, nou dis bietjie meer, ek wil amper sê nader na die rivier toe. Waar ons nou hoop om hy bietjie beter klas vis te vang. Hy voel nie vreselik nie, maar wat baie keer gebeur is, as hulle so in die rivier is, dan sy maar bietjie leierig tot hy hier kom. En dan begin hy nou sy toertjies uithaal. Belangrike deel is die afstand is reg, ek het hom gemeet. En as ons daai bolletjies daar bly hou, dan behoort hulle vinniger te kom. Onder geëet. Ek nie Jana fluit. Baburukai. Dit is interessant. My vis bly vis. Ons eerste Barbus matosi of barber, soos hy beter bekend staan. Ek jok sommer vir julle, Barbus matosi is natuurlijk die wetenskaplike naam vir 'n papierbek. Ek dink die barbers is Clarinus garipinus. So vir julle mense wat dink ek praat Grieks, is regtig so. Bestaan nie wat ek gedink is baie cool om die wetenskaplike name van visse te ken. Tot ek agtergekom het, hulle stel nie regtig belang daarin. So ons moet net vis vang. Kom, ons gooi hem weer. Nou ja, dis die begin is om daarom net te buiten te kry. En hierdie stokkie lees so 25 minute dan buiten. Die vorige ene het ek misgekap. Dis op pandemonium en truiser. En net om te kyk wat is dit. Lyk soos 'n karpie. Weer 'n baboertjie. Ek het lyk het vir my te veel met die aardworms gewerk gister. Kom ons sommer daai ding haal by die net af. Ek ook, ek het 'n wormpie aangehad. Op die boonstoep. So dis. Nou waar word dit gaan? Andere gewoon niet terug. Dus ben je om? Goed met. Zo. Vis is nou bietjie in die gang gekom. Die koolstokkie het nou al 3 buite opgelever. En het lyk regtig of ons ietsie aan die gang het daarvoor. Ek en Peter net gesels, jy kan sien die vis raak baie meer aktief. Ons sien hulle beweeg, so nou moet ons hulle net gevang kry. My een stokkie is op hy 55 meter. Ai, wat is dit nou? En ek hing al regtig net so op my voete. Maar my dieper stok het nog nie gebyt nie en ek dink ons is bietjie oor die vis. Ek het met hom seker so in die 110 sin gegooi. En as ek nou sien waar die vis draai en die mens kyk na die rivier loop en die bank wat hy moet maak en ons in die draai, so ek neem aan hy maak 'n bankie vir ons. Dan voel dit vir my of ons bietjie moet terugkom met ons lang stok na daai 90-95, so na hierdie vis gaan ek my langer stok bietjie terugbring en kyk of ons net so voor uit die rivier loop. Nie daar een paar van die slabs kan vang nie, want hulle is hier, so hulle moet hier lê. Geef my ander lyn. Ja, en dis visvang. Some you win, some you lose.
Dat was een mooie visie geweest en toen hij mijn tweede lijn optel en hij lijntje gaan zo so bij die skagje af in de laatste hoek en hij raak hy bekkie van hom, dan haal hij homself uit. Some you win, some you lose. Ik blijf nog steeds bij mijnzelfde recept. Ik heb die Honey Soft Floats onder met de Devil's Hook DG. Dan geef ik mijn bol so 1 spuit perre bij en dan zet ik FX net door het. En ik is niet bang voor FX, nie, dus mijn lekker zachte geer. En op hierdie stadium doen hy wat hy vir my moet doen. Hier kort afstand raak nou warm. En warmer, want ons vang niks daarmee. Die loop is een groot woord. Ja, maar wat ik nou hier gedoen het, is waar ek die wormpie die hele tijd gehengel het. Het ek nou die wormpie afgehaal en na die geel amandeldeegie opgesit bo, nog steeds die pandemonium in die truiser. En hopelijk is het een karpie en nie een babertie, want ek wil nie graag uit klein babertjies vandag vang. Hulle is altijd welkom, maar het voel vir my so modderig. Moddervisserig. Hai. Tot weer losie. Hey, jou muisond. Daar is een slechte skip. En kat. Sweet. Nou ja, ek wil net vir julle hier wys. En ek het vir julle gesê van die geel deegie. En daar sit hy well and truly in sy bekkie. Uit sommer al twee hoekies. Dit is onder die seen. En voilà, daar het ons visie. Onthou net, ons hengel vandag met die SVB Extreme. En ek kan regtig vir julle sê dat ons my tempo nie te Corona. Sorry Peer. Het allermintige nuus gegee, terwijl ons nou praat oor die corona en julle weet dit het die hele land in 'n wir greep en een van die goed wat die regering of die mediese professie vir ons vra is dat ons uit plek uit bly waar die mense op 'n hoop is. Nou waar is die beste plek om te wees? Natuurlik hier langs die dam en lekker vars sonlig en vars lig. Lekker warm sonlig en vars lig en dit maak dat ons, wel ons is op hierdie stadium in Sensation self, is regtig besig en ek neem aan dit is al die mense wat besluit het hulle bly nou weg van al hierdie gewoel en kom vang vis. Ons het self 'n breek omvat en is 'n welkome breek en is 'n lekker breek want ons vang nog steeds 'n vis. So moenie ophou vis vang nie, kom hier waar dit veilig is, waar jy hele end van jou maat kan afsit en nog steeds jou lewe kan geniet. Kom met jou vingertjie. Het lyk my ons plan het bietjie by mekaar gekom. Ek het hierdie stok bietjie nader gebring op by 95 en nie te vroeg praat nie, maar een klein stokkie het nog steeds een beter tempo. Hier is definitief een beter karpan.
Ok. So rol hy, nee? Ek het die woorde nie. So rol hy. En daar het nog een geescape. Hulle het hulle paar geescape vanoggend hierso. Maar daarom tot verdediging wil ik net vir julle wys, as jy kan inzoom, daar sê julle sien dat dis nie dat de tackle failure is nie, want ek het gehoor die mense skreeu tackle failure. Dis die tackle failure nie. Hy het fisies net om iets gegaan, skerp lipie daar binne, sny hom af en so skenk ons hulle. Lekker my ou. Baie interessant is. Nog my lyk vir ons kortstokkies baie meer produktief is. En obviously is dit die bietjie jonger vis. So ons het nog nie die regte afstand vir die beter vis nie. Hulle lê baie lank. Tensy as hy nou daar gaan dat dit nou obviously nou 'n beter vis is. Maar ek dink die volgende gooi gaan ek so bietjie rig in sit. En kyk of kan ons nie kan ons nie so bietjie verder kom, hulle lê dalk daai 10, 15 meter verder as wat ons nou hengel. Op hierdie stadium hengel Benny met die wireless. Ek is nou nog op die gewone plaastelefoon met die kabeltjies. En die visies hou nog, hulle stiek. Kyk as ek 'n paar van hierdie kaapies kan vang deur die dag, nê. En kyk hier, my son. Hey, jou lekker ding. En net vir julle wys wat se statuur is hierdie hoeke. Ek val uit my hand uit. Skep hom weer. Ek vir julle wil sê terwyl ek nou so groot mond is. Ek wil net vir julle wys hierso, ek hengel met 'n springkie. Net hierdie vis net. Want hy jemokkie tog. Hy is lafferig hierdie visie. Lyk my hy is agter gekom dat hy gehak is. Ai, jemok. Kan jy dit oor vertel? Net vir julle wys hierso. Hengel met 'n klein springkie so, ek hengel baie baie papvoer. En elke keer wat die vis uitkom, as die voer uit die springkie uit, so ek los letterlik en figuurlik elke keer daai bolletjie agter. En dit hoort dan hier teen vanmiddag tot ons voordeel te tel dat daar genoeg voer in is. So ek gaan hom aan om dit te doen. Partykeer is ek so half skrikkerig dat ek die bol gaan afgooi op hierdie. Dink ek hengel so 60. Maar die voer is bittersag. Alright, en daar wat ek vir julle gesê het van die sagte voer, ek wil net vir julle wys hier, so kykie. Kyk hoe sag is daai voer, so ek sit daai ding so sag op, jy gaan dit heel moontlik nie regkry op 'n gewiggie nie. En dis die rede hoekom ek op die springkie hengel is, maar net om my te help om my voer vas te hou tot daar toe. En dan die voertjie te los as hy in die water val. Sit onder 'n Jana vlek. En bo om 'n amandeldeegie. Maar wat ek gedoen, ek het die amandeldeegie net atrazien gegee. Want ek weet hierdie deel van die dam hou van amandel en 'n kleur wat by hom is. So as die grootte van die asie. En bo sit ek net 'n garlic oesertjie. Wat ek terug sit in die bol. En ek hengel nog steeds die pandemonium en truiser. Daar is hy. Al wat ek doen is, sit hom net mooi in die buigie van die hoekie, terug in die bol. Baie min konsentraat, soos julle my nou al leer ken het. Daar is nou omtrent baie. En dan vat ek net die, sit hom net so druppeltjie daar.
Ek is letterlijk nou soos 'n muis met slippers. Want soos Kalk sê, ek hengel wireless. Ek kry lekker baie buite, maar my visies wil net nie klou nie. Dan sit my hoekie wat afbreek en dan sit dit en dat. So, jy het al seker baie daar seker daar beleef en dan wil jy weghardloop. En partykeer moet mens maar net bietjie vasbyt. Bietjie deur dit werk. Kyk bietjie na jou aas presentation. Bietjie daarby skalk gaan raad vra en sê wat kan ons hierso verbeter en doen en ja, daar sit hy. So hopefully kan ons hom uitkry en never give up. Als ik weer op die landlijn, wireless is klaar. Ek hengel tans, seker een van die warmste kombinasies nou in Valdam, die paint en chop chop. En soos julle kan sien, dit het gee resultate en is regtig iets wat baie goed nou deurkom. Onder sit ek nog steeds een van die deegiekies, die almond deegiekie met honey fluit en dan gee ek hom net so spuit van die chop chop en van die paint en dan is het tijd. Mooi pick-up, hè? Yes, dat is mooi, hè. Sy. Hierdie was die typische, hy het hom net so een keer laat sak, so een keer opgegaan en voor en toe. Daar is seker nie een mooier byt as dit nie. Jy kan definitief voel, hierdie is een gewigs. Is bietjie groter, wat my baie myself dink hierdie karpie. Soos my gouer al sê, plan comes together, alles begin nou bietjie in die lijn kom. Die 95 is definitief die area waar die vis, waar die groter vis bietjie wei. En soos ons vroeger gesê het, ons dink is net voor die inloop van die rivier. En hierdie sal ons toe toe die mooie vis wat ons daar so aankry. Ja, en dan paintkiane, nog steeds op die bol. Ach, paintkiane, chop chop en paint, laat ek refreeze. En dit is regtig een baie hot kombinasie op hierdie stadium. Lyk al beter, nog nie die slab wat ons wil hê nie, maar ons werk hulle per kilogram, ons sal hier op 1,5.
Lekker my lali. Benels, maar ek weet nie of ek die shot weer daar gaan kry. Twee keer gooi. Ja. Ek het nou my pinpoint 13 gedemout na enkelpen toe. Ek en Charles Hammond praat nou net oor hierdie enkelpen metode en daar byt hierdie stok wraggies waar. So die oomblik toe ek hom nou wegskuif en hopelik die korter stokke soos wat Benny hulle vang. Toe wys die groot stok vir my nee, jy is bietjie haastig vir my. So dankie tog, ons het 'n byt. Dis nou daai kombinasietjie van ons van sniper en legend wat ons altyd in die dam mee visvang. En gelukkig eet hierdie een teenoor. Ek hoef geen verduideliking te gee rondom my Aventa nie. Ek staan en val by hulle en baie lief hulle en juist vir die rede waar ons groter vis aan het. Daai gladde aksie, dis net uit die boeke uit. Alright boys, dis hoekom ons Valdam kom vir hierdie karpe en het baie mooi optel, net vat en gaan. En nou nie die grootste vis nie, ek skat hom seker so 2.5. As ek hom moet skat, maybe 3, maar ek dink dis bietjie pushing it. Maar noodloos om te sê, jy weet die geveg werd. Daar daai gevoel weer gekom as daai polisman so optel. Ons kry regtig baie mooi buite nou hierso en wat ons hengel net vandag baie lekkerder maak is hierdie Barbarian 10 voet. Soos ek vroeër gesê het, is so 'n lekker stok en ek is ingeklip op 95 en ek gooi dit baie gemaklik met 'n 1 en 'n klein bolletjie tot daar so hy doen daai het doen hy 90-95 maklik. En ek het hom gepet hier so met 'n longbou en regtig value for money. Glad nie 'n baie duur kombinasie nie. En vir jou dag tot dag hengel en jou lekkerder hengel is hierdie die stok wat ek elke keer vat as ek hierdie kort afstand hengel. Ek stiek nog steeds na my guns of my guns. Ek bly op my 95. Ek het nog nie geskuif daar in die skalk het 'n bittermooi vis aan die kant 100 meter gevang. Ek het net voor gesê ek wil dit net bietjie nog hou daar. Stok het vir 'n uur gelê, nie gebyt nie. Ek het hom uitgetrek, oorgegooi en binne 7 minute weer vis on. Ek is besig om my tweede stok te laai. Ek hengel daai gumtree floats onder, net die gumtree, niks agter die floats nie. Daai soft gumtree floatie. En dan sit ek net so spuit van die paint, spuit van die chop chop en dan gaat hy.
ben al. Rechts tankjes kak. Lucky shot, voor al mijn ongeluk van die dag was daar mijn geluk. Mijn geluk het gedraaid. Ik heb zo'n beetje aanpassings gemaakt. Die wind het nou een beetje meer begin waai. Die dag is warmer als vanoggend. Ik blijf nog steeds bij mijn Gumtree fluits. Baie min wat ik van dit zal afwijken. Ik heb baie geloof in hulle. En dan vat ik mijn Spiderman. En ik is die bank voor concentraat nie. Ik zet nog wel redelijk van hem op. FX boerom. En geen karp kan daar resist nie. Nou, Benny het een typische 90 wat hy hengel met die barberingstokje precies de rechte afstand vir dit wat hy wil doen. En hy hou maar net aan op die afstand en Benny dus by verre die stok wat die meeste by te kry. Ja nee, by verre nee, hy is besig. Ja, so voertjies is daar, app is baie sleg, maar die visies bly verbykom tot hulle nou weer behoorlik aan die gou kom. En soos julle kan sien is sinvolle vis, is hierdie 2,5 kilo visse. En Bennels, wel dan. Nee, dankie. Het al een klompje van hulle gevang vandaag. Kijk, ek luister ons fijn. Toe ek nou vanoggend met al mijn wiele afval en alles gaan so verkeerd volgen die so sê, jy moes op een kolf vir my, gooi net Spiderman, miskien klou die vis aan dit. En wat doen ek? Ek sit Spiderman FX op. Jy kan gaan kyk. Jy sien, so. En daar sit hulle. Jy weet jy wat, en dis die lekker ding van een verhaal. Jy weet, Spiderman is nie net een naam. Nee. Dis regtig 'n dip wat goeie vis van, goed uitgedink is. En ons het 'n goeie tyd, te midden van die corona, is ons hier in die natuur waar ons die veiligste is. Ons geniet ons sport, vang een vis, ten spuite van die app, ten spuite van die corona, geniet ons. Isoleer my hier, asseblief. Jy sien. Warm. Ek gaan definitief nie tot by my klokkies in doen. Ek kan bietjie die kant kom. Sien daar in jou dreinpijp, staan terug. Poer, weg is hy. Ek wil ook sê, ek gaan definitief nie daar. Ek speel hem het liefst as een grote.
Ja, dat is een mooi vis. Oh, een muddy. Dit is soos kersfees vir my. Regtig? Ja, ek het soos, as ek eerlijk moet wees, 2 jaar laas een muddy gevang. Early Christmas. Is een paar rand werd vir hierdie? Hierdie is een paar rand werd. Een paar stroppe. Hoeveel? 100 rand se losstroppies vir jou? Het is altijd lekker as hy in die beheer van die voertuig is om een paar goedjes te sê. Een paar gevleelde woorde te uiter. En Benny vang tot nou modies op sy kop. Maar die drag is so sag, nee. Hy is soos een ballerina achter die visiekie. Ek speel hem soos een groot uit. Ja, nee. Niks fout met jou bestuurs vir my. En net so'n beetje wakker. Nee, hoe gaat het lekker hier so? Karnali. Kijk, laat ek nou vir julle nie ook hier uit bedhoekies kluis soos gom. As hy nog steeds hier af is, nie. Ja, dat is een mooi vis. Dit is so op die grens van velhoek. Hy het die flautie bekyk met die oog, hy het hom so geloer, slaat Benny hom net die onder die oog. Jy moet daar waarvoor kyk jy, jy sien. Daai speciaal. Baie speciaal. Speer wit, hoekom is hulle wit? Omdat die water so bruin is, kry hulle geen son nie, so hierdie visies is beautiful. En nou ja, dis net die Valdamse maries wat so lyk. Dit is een regtige besonderse vis, wel dan Benny. Jou ander hoekie het getransporteer na ander kanaal toe hoor. Ja, maar dit is oor daai gemokkerij met die skepperij. Maar dit is regtige mooie moddervis. Dit is ja, ongelooflike vis. Beautiful. Hoi. Kan ek hom insit daar soos as jy sit klap? Oei. Al dan Boeta. Baie dankie. Mooi vis. Gumtree floutie jou doring. Jou vlees bedekte. Nou ja, kyk. Ons het nou lang gesit en praat hierin, want ek, soos julle my ken, ek hou van vlak water. Nou hier is bietjie dieper water. En ek dink hoe verder jy hengel, hoe dieper hengel jy. So jy, volgens my hengel jy jouself in die moeilikheid in, nie uit nie. En ek het nou weer hierdie tentjie gevat. En hier op een afstandjie gegooi van sekon 73. As dit nie, kom ons sê 55. Waar die water nie meer as 2 meter kan wees nie. En daar kry ek so waar as wraggiese byt. Ek het een geelietjie gevang voor dit. En nou weer een visie. So ek in diep water, nie lekker nie. Ek in vlak water, tsanana. Het is net Benny wat hem met die Chinese slippers van hom. Die ingevoerde slippons. Spiderman. Kom ek julle net gegou net 'n stalkie vertel. Ek sê vir Benny net het hy sy vis so drop vanoggend. Weet jy wat Boeta? Gooi Spiderman op die bol, want dan sal jou hoeken ten minste aanblij. Hy gaan vat het letterlik en figuurlik op en nou vang hy vis daarmee. Maar hoe in die lewe kan dit werk? En het my wurmpie geëet. Ek weet nie, vang nou so baie vis, al die nette lê by hom al. Gumtree float nodig. Is het alright?
Beautiful. Beautiful. Lekkerder. Second time lucky. Alright, nou, mensen, ons het al dit een keer al wat verduidelik. Soos julle sien is my skaglyn baie lank, maar kyk wat het ek met my gummy gemaak. Ek het hom daar gesit en die rede daarvoor is ek bly daai klein stampies kry. So ek het nou my hoekie daar gesit, so wat gebeur as hy daar kom? Dan steek hy die vis in. Hierdie byt het dit nou gerepliseer, so ek sê nie, dit is nou die alfa en omega nie, maar dit is wat gebeur het. Ek gaan hom weer gooi en ons kyk wat maak hy, of hy dit nie weer wil doen nie. Ek sê die polisman gaan en hy gaan ek het nou net met die visies begin betlei omdat hulle my voer vreet. Ek is klaar met die water, amper is my beloved tempokie weg. Ek het nou al die polismantjie seker 4-5 keer uit die water uitgetel. Wat soos hulle daai voer eet, en ons het nou bespiegel oor dit, dat hulle die hele tyd die voer stamp. En Benel sê sy gumtree fillets maak dat hulle dalk die flout optel. Maar vlak water kan jy vis vang. Klein mannetjie. Klein stouterkie. Klein stouterkie. Skalk van 4 visse achter mekaar op hy 55 meter. En soos julle weet, hy hou mos van die vlakwater. En ek sê vir myself, nee, dan die vis geskuif, want my 95 is stil. Ek het nog nie buiten. Ek vang nie een vis terwyl hy 4 vang nie. En ek gaan bereis langs my strop voor. En sê vir myself, nee, follow the leader. Kom ons gooi enetjie op 55. En soos ek kom bou, loop hier die 95 weer en ons het weer een mooi vis hier so aan. En ek sê vir Skalk, ja, soms moet jy net bietjie glo, meer glo in wat jy doen. Ons is vinnig geneig om rond te krap en rond te hardloop. Maar stick to your guns. Dit is baie keer een goeie ding om te doen.
op hierdie longbou vir my hengelik met die Sensation 8 pond lyn. En ek gooi nog steeds daai 95 baie gemaklik, maar 'n bitter sterk lyn vir my. Ek het gevoel dis 'n paar hakies. Ons kon deur daai hakies maklik werk en dit help my baie met die visse. En soos jy al gesien het wat ek net gesê het, wat so lekker is in stokkie, jy kan hom net met jou gewrig al in die rondte draai tot jy jou vis kan manipuleer. So. Lekkerder. Nou ja julle, op die mark is daar natuurlijk altijd nieuwe goedkies. Nou hier is nou een sinkertjie, as ek reg is, het een persoon met die naam van Henny Upton om gedesign. Nou jy kry hierdie mannetjie in een 35, in een 45 en een 55. Nou hierdie is ons DC-13 pinpoint. So sinvolle stok. Nou ons het een hakkie op die lijn wat ons net wil kyk, kan ons om daar kry. En daar miskien die een groter een gooi as die een om te kyk of kan ons hom verby kry. Die omstandighede soos vandag is ideaal. Die wind waai liggie, so hy waai van die kant af, wat maak dat jy daarom ook nou nie al jou afstand verloor nie. En lig dink ek is bietjie dunner, want die is lig, onweer in die lig. So kom ons gee hom 'n shot en ons kyk waar kom ons uit. Manne, soos ons gesê het, ons het een hakkie op hierheen. So ek gaan hom uithak. Kom ons sit net die line mate op hom. Laat ons sien waar die hak was. Ha? Alright, daar is een 149 wat ons in die knippin gegooid. So daar is altyd een methodiek rondom alles en die gewiggie doen dit. Hy is constant. Ok. $160. Ja manne, hier het ons aan die einde gekom van ons wonderlike hengeldag, Benny. Het soos 'n kampioen gehengel, Pella. Ek leer by die beste. Ja. Moet asseblief nie volgende keer, as jy hoor ek sê vir jou, sit Spider-Man om jou vis aan te hou. Dit opgooi nie, want dit is wat Benny letterlijk gedoen het. En ben ons aangekom met dit. Nee, kyk vir daai toekie Spider-Man met die FX opsit. Is dit ander story? Die ander story toe, ja. Begin so die dikke kops te vang en nee, dit is, kyk, gehoorzaamheid is ook een groot factor, nee? Nou ja, hier teken van die mooier maddies aan. En ons smaak klaar met hom en manne, asseblief, ek sê weer eens, as jy sien hoeveel mense hier ingekom het, om te kom hengel, dis die regte plek om te wees. Ons het 'n awesome dag gehad met 'n baie swak app. Het ons nog steeds vis gevang. Ben ons, hier is een mot vis. A beautiful. Dit is nou een van die bramane, wat die skof in die klein koppie. En dit alles op 70, toe ek nader kom in vlakwater. Wat wil ons vir jou sê, Benny, ek is 'n ou wat, ek hou van vlakwater, ek bly binnen my parameters, my sterkpunt, daar is vis daar diep, maar ek kan vis vang vlakker, so as ek dit vinniger gedoen het vanoggend of aangehou het om dit te doen, dan het ek het lompie visies gevang. Jy was baie mooi op die 90-95, groot vis gevang, en constant daar geblei, en ek dink dit het jou baie goed gepas met die nieuwe SVB Extreme, en ons gaan nou die sagwiele wys en well done. Nee, baie dankie Skalk, nee, ek wil ook vir jou sê, ek dink hy voer maak vir ons een verskil, jy weet, elke keer as ons hom aanmaak en as ek hom opzit, jy ruik fysisk die bol. Die camera kan dit nie vastvat nie, maar jy ruik dit en jy wil eindelijk net voer aanmaak. Ek sê altyd, dit is eindelijk unlegal om so te hengel, maar
Nou ja, kom ons al hierdie man aan, af. Dit is een prachtige, baie mooi vis. Hulle noem hulle bramane met die skof. Ek kan nie my hoekie breek nie. Sterk vis. Nou ja, kom ek net julle daar wys. Ja. Dit is nogal vir een Valdam moddervis. Beautiful, so. Kom ek net alweer op die kant. Nou ja, dis ons dagse werk gewees, al die vinnige wegkryp van ons. En ek kan regtig vir julle sê, as julle so afkyk hierso, die baie mense, karavane, tente, alles. En dis die rede hoekom. Ons het 'n klomp vis kom vang, ons het eintlik 'n stadige dag gehad, maar 'n uitstekende dag vir dit wat ons gedoen het. Daai SWB Extreme, Benny. Hy is ekstreem. Hoor wat ek vir julle sê, die manier hoe die vis gebyt het, wat ek kom. Maar die manier hoe hulle die voer gestamp het, het net gewys hulle geëet en ons vis het net beter. Nee, definitief. Nee, ek wil ook sê dankie. Altyd 'n voorreg om saam met jou te hengel en ja, nee. Ek gaan nie mol toe nie. En ek gaan ook nie sonnog mol toe nie. Ek kom terug dan. Ons gaan visse vang. Ek gaan vis vang. Manne, baie dankie. Kyk mooi na jouself. Hou jouself veilig. Onthou van die sanitizer. Belangrike ding is, kyk na jouself, kyk na jou familie. Hier buite is jy veilig.